Daar is 'n uitdaging wat aan ons gebied word. En dit gaan daarom dat ons die sirkel van ons lewe, die sirkel van waar ons onsself aktief bevind, sal vergroot. En die ideaal is om by gemeenskapswerk betrokke te wees. Luister bietjie na Handelinge 20 vers 35. Paulus sê: "Deur my voorbeeld het ek in elke opsig vir julle gewys dat ons hard moet werk sodat ons die armes kan help." Onthou die woorde van die Here Jesus. Hy het self gesê, om te gee maak 'n mens gelukkiger as om te ontvang. Nou hier daag Paulus tot vandag toe mense uit. Raak betrokke by die groter sirkel, die mense buite jou bekende wêreld, daar waar die nood is. 1 Timoteus 5 vers 3 tot 4 gee die volgende opdrag: Versorg die weduwees wat werklik alleen, met ander woorde wat sonder kinders of kleinkinders agtergelaat is. Maar as 'n weduwee kinders of kleinkinders het, moet die kinders leer om as gelowiges allereers hulle verpligtinge teenoor hulle eie familie na te kom en so hulle ouers en grootouers iets te vergoed. Dit is volgens die wil van God. Daar is dus 'n baie belangrike ding wat hier onderstreep word. Daar is soms mense wat niemand het om na hulle om te sien nie, wat nie vir hulle kan sorg nie, wat nie noodwendig vir hulle kos en klere moet gee nie, maar na hulle geestelike versorging, hulle innerlike mens moet omsien en dat hulle behoefte aan so iemand het. Nou sê Paulus, as daar iemand is wat wel sulke mense het, dan moet daardie mense dit volgens die plan van God doen. So ons het 'n groter sirkel waarna ons moet kyk. Prediker 4 vers 9 tot 10 sê hierdie pragtige woorde: Twee vaar beter as een. Met ander woorde, jy kan meer uitrig as jy iets nie alleen probeer doen nie. Hy sê hulle inspanning, met ander woorde, as daar meer as een betrokke is, hulle inspanning kom tot iets. As die een val, kan die ander hom ophelp. Maar as een val wat alleen is, is daar niemand om hom op te help nie. Kom ons sien die geleenthede rondom ons. Kom ons wees nie huiwerig of lui om iets daaraan te doen nie. Ek glo daar lê groot vreugde is in hierdie werk wat ons kan doen. Die gemeenskap rondom ons het ons nodig. Kom ons doen dit en loop mooi.